afgelope 4 maande het ons in ons gemeente gepraat oor die nuwe mens en die nuwe mensheid. In hierdie boodskap doen ek 'n beknopte opsomming van wat ons oor die afgelope 4 maande gesê het. Regtig net 'n baie gekondenseerde opsomming, en die rede hiervoor is die absolute belangrikheid van die inhoud wat ons behandel het. Die hele wese van 'n gelowige se bestaan begin en eindig in Jesus Christus. Om Jesus se sterwe en sy opstanding te sien, as bloot maar net die meganisme waardeur ek vergewe word, is 'n jammerlike verskraling van die evangelie van Jesus Christus. As dit is wat jy glo, lei jou evangelie aan anoreksia. Jy sit eintlik in wese dan net met die geraamte van die evangelie. Ek was 'n sondaar, 'n verlore sondaar. Jesus se sterwe aan die kruis en sy opstanding maak my meer as net 'n geredde sondaar. Dit maak van my 'n nuwe mens, 'n nuwe mens. Ons almal word gebore uit Adam. Adam is die eerste mens. Maar Adam was nie net die eerste mens nie, hy was ook die eerste sondige, gebroke mens. En daarom was hy ook die eerste sterflike mens. Ons word gebore uit Adam, daarom is ons mense en nie diere nie. Daarom is ons sondige, gebroke mense. Adam kon tog nie volmaakte mense voortgebring het nie. En daarom is ons ook sterflike mense. Adam kon tog nie onsterflike mense voortgebring het nie. In Jesus Christus, en nou moet jy mooi hoor, Jesus is die tweede Adam. Die tweede Adam. In Jesus Christus begin God nuut met die mens. God maak 'n nuwe begin met die mens in Christus Jesus, die tweede Adam. In die eerste Adam het hy begin met die mens. Maar in die tweede Adam, Jesus, maak hy 'n nuwe begin met die mens. In die eerste Adam het hy die mens geskep. In die tweede Adam word die mens herskep. Ons word gebore uit die eerste Adam. Ons word weer gebore uit die tweede Adam, Jesus Christus. En dit behels dat my ou mens gebore uit die eerste Adam saam met Jesus sterf aan die kruis. En dat ek saam met hom opstaan in 'n nuwe lewe. Ek is nou 'n nuwe mens. Ek is nou 'n nuwe skepping. Daarom skryf Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 17: As iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, hulle het nuut geword. En net om dit vir jou te bevestig dat ek nie hierdie goed lukraak uit my duim uitsuig nie. Paulus skryf oor die eerste en die tweede Adam in Romeine hoofstuk 5. En toevallig die afgelope week lees ek 1 Korintiërs hoofstuk 15, die Paulus se wonderlike hoofstuk oor die opstanding. Vers 45 tot vers 49. En ek gaan dit vir jou aanhaal. Hy skryf, hy sê, so staan daar immers geskryf, die eerste mens, wie was die eerste mens? Adam, het 'n lewende wese geword. Die laaste Adam, wie is die laaste Adam? Hoekom gebruik hy net die woord die tweede Adam nie? Omdat Jesus die tweede Adam is, maar ook die laaste Adam is. Daar gaan nie 'n derde of 'n vierde of 'n vyfde
Adam wees nie. Jesus is die tweede en die laaste Adam. So die eerste Adam het 'n lewende wese geword, die laaste Adam, Christus, het egter 'n lewendmakende gees geword. Vers 47, die eerste mens, Adam, was uit die aarde en stoflik. Die tweede Adam, 'n mens, dis Christus, uit die hemel. Vers 49, soos wat ons, dis ek en jy, die beeld van die stoffelike mens, Adam, gedra het, sal ons die beeld van die hemelse mens, dit is Jesus Christus, dra. Toe God geskep het in Genesis, het hy heel eerste by die hemel en die aarde begin. En hy het laaste op die 6de dag geëindig by Adam, die mens. Maar God is besig om te herskep. Genesis vertel vir ons van die skepping. Maar hoekom sou God wil herskep? Want dit wat God geskep het in Genesis, die heelal, die bome, die plante, die aarde, die sterre, die son, die diere, die visse, die voëls, die mens, dit alles is gekontamineer. En jy moet onthou dat die mens is die verteenwoordiger van God in die skepping. En ons sondeval in Adam het God se ganse skepping gekontamineer met sonde, met gebrokenheid en met die dood. Ja, hierdie huidige skepping is verganklik en gaan tot niet. God het reeds begin met die herskepping. En met die herskepping word die proses omgekeer. By die skepping het hy begin by die hemel en die aarde, geëindig by Adam, die mens. Maar by die herskepping begin God by die tweede Adam. Hy begin by die mens en hy eindig by die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ons het 2 boeke in die Bybel wat met die woorde begin, in die begin. Die eerste een kry ons reg aan die begin van die Bybel, die boek Genesis. 1 vers 1, die heel eerste vers van die Bybel begin so. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Die ander boek is die Evangelie van Johannes in ons Nuwe Testament. Dis hoe die Nuwe Testament begin. Dit is hoe die Evangelie van Jesus Christus begin. Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord, en die woord was God, was by God, en die woord was God, en die woord het vlees geword, mens geword. Hier kom die tweede Adam, en onder ons kom woon. By die herskepping, die begin van die Nuwe Testament, die begin van die Evangelie, sien ons sit God, die tweede Adam neer, Jesus Christus. Hy begin by die herskepping van die mens. By die skepping in Genesis het God die mens, Adam, uit die stof van die aarde geformeer. Maar by die herskepping, die tweede Adam, laat hy uit die hemel uitkom. So ons word geskep uit die stoffelike Adam, die aardse Adam, maar ons word herskep in die tweede Adam, die hemelse Adam, wat uit die hemel uitkom, Jesus Christus. So ek het 'n nuwe mens geword.
Ek het dit in my gees reeds geword. My liggaam is nog onderworpe aan die dood, my liggaam verouder nog en sterf nog. En dis die laaste deel van my wat nog oorkleef moet word met heerlikheid, wat moet opgewek word, en wat dan die beeld sal dra ook van die hemelse Adam. Maar in my gees is ek reeds weergebore, reeds nuut gemaak, reeds 'n nuwe skepping. Maar ek het nie alleen 'n nuwe skepping geword nie, nee. Daar is ander mense rondom my wat ook in Christus reeds herskep is, nuwe skeppinge, nuwe mense geword het. En saam met hierdie mense bind God my nou saam met hulle in 'n nuwe mensheid, 'n nuwe mensdom. Ja, te midde van hierdie ou verganklike mensdom, sterflike mensdom, verdeelde mensdom, is daar 'n nuwe mensdom, 'n nuwe mensheid, besig om gestalte te vind in die wêreld. Mense wat in Christus reeds nuwe mense geword het. As jy in Christus is jy 'n nuwe skepping. Hoor hoe skryf Paulus in Efesiërs 2 vers 14 tot 15. Hy sê, hy, dit is Christus, is immers ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding, die vyandskap, deur sy liggaam afgebreek het, sodat hy deur vrede te maak in homself die twee tot een nuwe mens. Hy kon ook die woord gebruik het, die twee tot een nuwe mensheid of mensdom kon skep. Wat sê Paulus in hierdie verse? Hy praat van 'n mensdom wat verdeeld is. Hierdie ou sterflike mensdom wat verdeeld is in elke moontlike vorm van vyandskap waaraan jy kan dink. Jy hoef nie baie ver te kyk nie. Jy hoef nie te kyk na die vyandskap tussen verskillende nasies nie. Jy kan maar sommer net begin in jou eie gemeenskap. Hoe verdeeld is mense nie? Hoeveel vyandskap is daar nie? Jy kan dit nog nouer trek, soms in ons eie gesinne. Watter vyandskap is daar nie? En wat Paulus hier sê is, dat Jesus Christus, die muur van skeiding, trouwens, die skeiding wat Paulus in hierdie verse in gedagte het, is die groot skeiding tussen die Jode en die heidene. Daar was 'n vreeslike vyandskap. Die Jode was nie eers toegelaat om in 'n heiden se huis in te gaan, of saam met 'n heiden te eet nie. So groot was die skeiding. Maar dis nie al skeiding wat daar is nie. Wat van die skeiding tussen man en vrou? Wat van die skeiding tussen oud en jonk? Wat van die skeiding tussen ryk en arm? Wat van die skeiding tussen wit en bruin en swart? Wat van die skeiding tussen Afrikaans en Engels? En so kan ons aangaan. Hoe verdeeld is die mensdom nie werklik nie? En Paulus sê vir ons dat Jesus Christus die middelmuur van skeiding afgebreek het. Hy sê dat Jesus in of deur sy liggaam die vyandskap afgebreek het, sodat hy hierdie verdeelde mensdom kon saambring in een nuwe mens, een nuwe mensheid, een nuwe mensdom. Hoekom verdwyn die vyandskap? Hoekom verdwyn die vyandskap? Jy sien, in hierdie nuwe mensdom het ons almal nuwe mense geword. Die nuwe mensdom, die nuwe mensheid bestaan uit mense wat nuut geword het in Christus. En as nuut geworde mense
ken ons mekaar nie meer na die uiterlike nie, en net daar verdwyn die vyandskap. Nou ken ons mekaar na die Gees. Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 16. Hy sê, selfs al het ons Christus eens na die uiterlike leer ken. Ja, as jy hier was in 2627, die jaar 2627, en jy was saam met Jesus op die aarde gewees, dan sou jy hom leer ken het as die Jood. Maar ons ken hom nie meer so nie. Ons ken hom nou as Jesus, die verreëse Here, wie se gesig skyn soos die glans van die helderder as die lig van die son. Ons ken hom nou as die verheerlikte ewige Christus. So ons ken hom nie meer na die uiterlike nie. Ons ken hom nou as die Seun van God, wat sit aan die regterhand van die Vader. En dan gaan Paulus aan, hy sê, gevolglik ken ons van nou af niemand meer na sy uiterlike nie. En hy praat van ons wat nuut geword het in Christus. Ons ken mekaar nie meer na die uiterlike nie. Daarom skryf hy in Kolossense 3 vers 11. Hy sê, by die nuwe mens, let op, by die nuwe mens, is daar nie onderskeidings, soos Griek of Jood, dis uiterlike goed. Besnede of onbesnede, dis uiterlike goed. Barbaar of skieteer, dis uiterlike goed. Slaaf of vry persoon nie, uiterlike goed. Maar Christus is alles en in almal. Ons het almal nuwe mense geword. Ons ken mekaar nie meer as ek is wit en jy is bruin nie. Nee. Ons ken mekaar nou na die Gees. Wie is ek in my gees? En wie is jy in jou gees? In Christus het ek en jy ook seuns en dogters van God geword. Ons ken mekaar nou as seuns en dogters van die Allerhoogste God. In Christus het ons werklik mekaar se broers en susters geword. Ons is nou een nuwe mensdom, een nuwe mensheid. Dit wat misluk het by die toring van Babel, die projek om die mens een te maak, die mensdom te verenig, het nou in Christus 'n werklikheid geword. Een nuwe mensheid. En Paulus praat van hierdie nuwe mensheid ook as die liggaam van Christus. Is dit nie interessant nie? Moet nooit dink dat Paulus se beeld, die liggaam van Christus, is maar net 'n metafoor wat hy aangedink het, hier uit die blou lug gaan haal het, as 'n mooi beskrywing van iets wat hy wou sê nie. Nee. Die liggaam van Christus beeld het baie diep teologiese wortels en betekenis. Dis juis deur Jesus se liggaam aan die kruis waar die vyandskap tot niet gemaak is. En dit is in sy liggaam wat ons een nuwe mensheid word. Ons word die liggaam van Christus. Dis tog immers waarvan die nagmaal praat. Paulus sê dit in 1 Korintiërs hoofstuk 10, jy kan dit gaan lees. Hy sê ons het almal deel van die een brood, naamlik die liggaam van Christus, en daarom is ons die liggaam van Christus. Nou kom ons, as jy nou kyk na 1 Korintiërs hoofstuk 12 vers 13, sê Paulus baie duidelik, hy sê dat ons almal deur een gees in een liggaam ingedoop is. Nee my vriend, jy kan nie 'n gelowige of 'n Christen wees op jou eie, daar alleen privaat. Jy weet, ons wil alles privatiseer en ons wil onsself so isoleer, maar jy kan dit nie doen as 'n Christen nie. Nee. As jy dit doen, dan ontken jy een van die mees basiese werke van die Heilige Gees. Die Heilige Gees doop jou
in die liggaam van Christus in. Jy word deel van iets groter. Jy word deel van 'n nuwe mensdom, 'n nuwe mensheid. So kom ons praat oor ons eenheid as die liggaam van Christus. In Efesiërs sê Paulus dat God ons uit hierdie ou verdeelde verganklike mensdom geroep het. Jy moet dit mooi hoor. Hy sê God roep ons uit. Hy roep ons. Hier's 'n mensdom rondom ons, sterflik, gebroken, verganklik, verdeeld. Daar's elke vorm van vyandskap tussen mense. God roep ons uit dit uit om nuwe mense te word. Hy roep ons uit dit uit om deel te word van een nuwe mensheid, die liggaam van Christus, waar ons saam gebind word deur die band van die vredevors, Jesus Christus. En dan gaan hy voort in Efesiërs hoofstuk 4 en hy sê nou dat God ons uitgeroep het, hy praat van dit as 'n hoë roeping. Dis 'n geweldige hoë roeping om so uitgeroep te word deur God, om deel te word van 'n nuwe mensheid. Nou skryf Paulus en hy sê, nou moet ons so leef dat ons hierdie roeping waardig is. Dit beteken, vriend, dat ek en jy wat deel is van die liggaam van Christus, alles in ons vermoë moet doen om die eenheid wat Christus tussen ons bewerkstellig het, deur sy vrede in stand te hou. Ons moet regtig leer, werklik leer, prakties gesproke, om mekaar in alle sagmoedigheid en nederigheid te verdra. Ons kan nie almal die oog wees nie. In die liggaam het ons mekaar nodig. Die oog het hande en voete, 'n mond, 'n neus, ore nodig. In die liggaam van Christus stoot ek jou nie weg omdat jy anders is as ek nie. Ek trek jou nader juis omdat jy anders is as ek. Want dit is in ons andersheid en in ons groot verskeidenheid wat ons deur die band van vrede bymekaar kom in een funksionele liggaam. Het Jesus nie gesê, hieraan sal die wêreld weet dat julle my disippels is nie, naamlik dat julle een is. Tweedens, kom ons praat oor ons funksionaliteit as deel van die liggaam van Christus. Net soos elke ledemaat van my liggaam 'n funksie het, net so het elke lidmaat in die liggaam van Christus ook 'n funksie. Kyk maar na Efesiërs hoofstuk 4. Paulus sê, elke gewrig ondersteun, elke deel werk om die liggaam van Christus op te bou. En jou funksie in die liggaam van Christus is nie om Sondag kerk toe te kom en na 'n preek te luister nie. Ons doen dit om saam die Here te aanbid, om saam na sy woord te luister, om saam opgebou en versterk te word. Maar jou funksie in die liggaam van Christus is dit wat jy doen om Jesus se liggaam op te bou, te laat groei, gesond te hou en te versterk. En hier is die goeie nuus. Jesus self gee aan jou funksie in sy liggaam.
en jy het nie die pastoor se toestemming of die dominee se toestemming nodig, of die kerkraad se toestemming, of 'n kerk se toestemming nodig nie. Jesus gee aan jou funksie in sy liggaam. Hier's nog 'n stukkie goeie nuus. Jesus self rus jou toe om te doen wat hy wil hê jy moet doen in sy liggaam. Nee, dis nie die apostel en die profeet en die leraar en die herder en die evangelis wat jou toerus nie. Dis 'n dwaling. Jesus rus jou toe. Hoe rus hy jou toe? Nie deur vir jou talente te gee nie. O ja, ons het natuurlike talente, natuurlike vermoëns. Ek is gebore met dit en of ek het dit ontwikkel deur my lewe. En natuurlik neem Jesus my talente ook in diens. Soos dink aan Paulus. Jesus het Paulus se massiewe intellek in diens geneem van die evangelie. Maar dit is nie die primêre manier waarop Jesus ons toerus nie. Die primêre manier waarop hy ons toerus is deur aan ons die Heilige Gees te skenk, te gee. En wanneer die Heilige Gees kom, dan werk die Heilige Gees genade gawes, nie talente nie, genade gawes deur ons. Die Gees van die Here maak van my 'n profeet, maak van my 'n evangelis, maak van my 'n herder, maak van my 'n leraar, maak van my 'n leier, maak van my 'n bemoediger en 'n opbouer, maak van my 'n dienaar, maak van my 'n gewer, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En hierdie genadegawes wat die Gees in ons werk, lê nie binne die spektrum van my menslike vermoëns nie. Dit lê binne die spektrum van geestelike vermoëns. Dit lê binne die spektrum van die krag van die Gees. Ja, in die liggaam van Christus word ons toegerus met die Heilige Gees, sodat die liggaam van Christus kan vibreer met die lewe van God self. Derdens, kom ons praat oor ons identiteit as die liggaam van Christus. Ons identiteit. Die aand voor Israel se uittog uit Egipte, gee die Here 'n opdrag. En hy sê dat elke Israeliese gesin een hele ramlam, jaar oud ramlam, moes opeet. En die instruksies is baie duidelik. Hulle mag niks van die ram laat oorbly nie. Hulle moet alles eet. Hulle moet kop, binnegoed, pote, alles. En niks van die lam. As die gesin te klein is, dan het 2 gesinne saamgekom, maar hulle moes 'n hele lam opeet sonder dat iets oorbly. Die volgende môre, toe hulle uit Egipte uitstap, gesin vir gesin, het elke gesin 1 lam binne in hulle gehad. As jy deur die gesinne kon kyk, sou jy sien hoe 'n hele kudde lammers uit Egipte uitstap. En so kom God se kudde tot stand. En hy is die herder, die goeie herder, wat sy kudde uit slawerny lei na die groen weivelde van die beloofde land. Net soos die Israeliete hulle Pasga lammers gehad het wat hulle moes eet, het ons ook ons Pasga lam. Sy naam is Jesus. 'n Vlekkelose lam. Hy is ons Pasga lam. En net soos hulle lammers moes eet, moet ek en jy ook ons Pasga lam eet. Gaan lees Johannes hoofstuk 6. Sy bloed
verlos ons van God se oordeel. Sy liggaam is die brood wat gebreek word, sodat ons lewe kan hê. En Jesus sê in Johannes 6, wie my bloed drink en my liggaam eet, hy is in my en ek is in hom. Ja, ons deur die geloof eet ons pasgalam. En wat gebeur? Ons lam is binne in ons. Jesus, ons het almal geëet van die liggaam van Christus, van sy bloed gedrink. Dis waarvan die nagmaal spreek. Ons almal het die liggaam van Christus binne in ons. As jy deur ons kon kyk, sou jy die liggaam van Christus sien. Dis wie ons is. Ons is nuwe mense. Ons is deel van 'n nuwe mensdom, saamgebind deur die band van vrede. Ons is die liggaam van Christus. Amen.